Hierdie is nou 'n groen violet. So as jy 'n blou by hom sit en jy teel met jarre, dan gaan jy 'n persvoël of wat ons sê 'n blou violet teel wat fisies pers is. So die voël is groen, maar hy het die violet faktor binne hom in, single factor. So dit vir genetika doeleinde gaan jy baie verder kom met die voël in die toekoms. Watter rol speel veilings in die voëlbedryf? Dit speel 'n baie groot rol in die gemeenskap. Elke voël wat hier deurkom, word gekyk deur hande en die kwaliteit word verseker op al die veilings. So die kopers en die jong kopers weet uit 'n waarborg dat die voëls deur hande gegaan is wat dit kwaliteit gekyk is, ring, vlerke, naels, alles. So die kwaliteit van die voëls behou ons deur die veilings. Die julle lede, hoeveel van hulle is regte bona fide boere? Want dis mos 'n redelike bedryf. Ja. Selfs onder boere. Ja, daar is baie groot boere, daar is grootskaal voëlboere hierso wat dit permanent doen, net vir 'n lewe. Ons het baie uitvoerders wat ook by ons voëls kom oplaai en uitkoop. So daar's baie kleinskaalboere. So ons het alles van klein tot groot, van 'n budgie tot groot macaw boere. Dis nogal wyd versprei. Wat is die prysneiging deesdae met hierdie papegaaivoëls? Hierdie is die umbrellas wat hier agter ons sit. Hulle is baie buiteland aanvraag, so rolweg so tussen 50 en 60 000 vir 'n jong paar, ja. En ander diervoëls hier? Ja, en dan kan ons na die mutasies toe gaan en die mutasies is hang af hoe raar hy is en hoe sy broeigehalte is. Dit bepaal hom, maar hy is baie. Ons gaan tot by 300 of 150 000, hang af wat se kwaliteit of en wat se mutasie, raar mutasie jy het. En het jy 'n bepaalde uitsonderlike voël hier op die veiling? Hier is so 'n paar uitsonderlike voëls. Daar's 'n groen violet Alexandrine. Dis nogal 'n ideale voël vir genetika vir vorentoe teel. Maar vir die uitvoermark en die pet is dit meer soos die cockatoos, soos die umbrellas en so wat die troeteldiermark weer help. Weet. Wat is die waarde van daai voël wat jy nou net genoem het? Hulle is plus minus so 150 000 vir daai genetika wat daai voël het. Weet. Wat moet nuwe teelers doen om in die mark te kom? Ek dink eerstens moet hulle aan 'n klub aansluit. Ons het 4 keer 'n jaar vergadering. Ons help die mense om in die bedryf te kom. So as hulle vergaderings toe kom, kan ons hulle leer. Ons bemoedig ouens aan om te leer van die voëls voor hulle net koop by enige ou, want ja, ons wil die voëlbedryf optel en weer gesond maak vir jong mense. Hoe is die vraag na krombek voëls op die oomblik? Buiteland baie goed. Hierdie jaar is die troeteldiermark weer baie hoog, so dit gaan baie goed uit. Die sun conures en die ringnekke is so bietjie af, maar elke jaar is daar 'n spesies wat so bietjie sak, maar hy maak nog golwe. So meeste ouens probeer 'n verskeidenheid aanhou. So elke jaar dan vang hy weer die hoogkant van die golf en hier bietjie verloor hy. So ja. 500, ek het 500 rand, 500, 500, 500, 550, 550, kan ek 600 kry, 600, 600, op 600, 600, 600, 600 hier. Op 52,000, 55, and 55, 5 and 58, 8, 58, 58, 58, 8, 58, no. Op 58,000, 58,000, I mean, 58, 8, 58,000, no. Op 58,000, 58, 8, 58,000, 58, no. Op 58,000, 58,000 is hy almal kant en klaar. Op 58,000, fair warning now. And 58, 8, 58, 8, 58,000, kan ons elke duisend, 58,000 once. And 58, 8, 58,000 twice. All out, all done, and no more. 58,000, baie dankie, meneer. Ons